Welkom terug. Ons kyk nou na Lisa Nel se nuwe musiekvideo van haar enkelsnit Moes maar ek moenie. Pragtig, Lisa Nel met haar spiksplinter nuwe ene. Moes maar ek Moenie. moenie. Moes ja, Moes ja, ek maar het ek myself moenie. nou al deurmekaar met hierdie rugby en die ding. Ek moes maar ek moenie. Baie lekker liedjie nou. Ek kan sommer sien Dankie, jy Pieter. love hierdie song. Baie dankie. Ja nee, ek hou baie daarvan. Dit gee jou ook bietjie daai, voel vir my of dit iewers in Montana, jy weet, oor see Nee. of Colorado of so Dis presies wat ek wil hê die mense moet voel. Ja, daai dankie. Yellowstone gevoel. Dis presies dit. So ek het hom raak geëien. Jy het hom raak geëien, Daar sy. Pieter. Eintlik moet jy dit nou dra en sê ja man, dis toe ons nou teruggekom het van Europa af. Toe maak Toe gaan ons 'n draai, maak ons 'n draai daar, ja. Ag, Nee, toe ek weet nie, toe is ek hier iewers in Pretoria. Hoorie, en Riandi, sy het jou ook 'n bietjie gehelp met die styling en goeders? Dit was vir my so lekker. Ons het eintlik 'n Rikus, hulle het 'n dingetjie wat hulle doen op YouTube. En sy was eendag 'n gas van hulle gewees. En ek kom toe daar aan en ek begin toe met haar praat en sy praat toe en toe snap ek dat dit haar styl is eintlik presies wat ek wil hê vir die musiekvideo. En ja, dit is vir my lekker om te kan sê sy het my rok gemaak. Kyk, en Rikus smile ook natuurlik breed vir die volgende 12 jaar wat wag. Want jy het bietjie been gewys daar, man. Ek het in een van my video's gesê ek het nie Karlien se bene nie. Ek wens ek het haar bene gehad, want ek dink nie enigiemand het daai bene nie. Maar ek het so bietjie gewys, net so bietjie. Nee, baie dankie, maar ek wil ook net sê Vadersdag was vir my en verseker soveel ander goed, want ek het een van jou gehoor, maar ek het drie van jou gesien op 'n stadium. Ja, ou Pieter, jy moet Baie nie so oulik. baie drink nie. Nee, grap. Daar dit is gaan- drie van my. Manne, Rikus, dis 'n voorreg gewees om my aand voordat ons nou na hierdie video kon kyk, 'n bietjie te kon kuier. Hoorie, ons het jou ook leer ken in die verhoogproduksie saam met Bobby. Ja. Nou jy praat van Carlien ook, wat liefling was destyds, en ek onthou die oogies het geskitter en dit was 'n amazing ding om saam met hom te kan werk. In teenstelling met Irene Louise van Wyk wat onlangs saam met hom 'n video gemaak het, het jy en Bobby daarom gesoen. Ons moes soen, Pieter. Dit was deel van die verhoogproduksie. Ja, shame, dis ook nou al 14 jaar terug, nê? Nee? Dis so lank terug. Dit was een van die lekkerste gebeurtenisse in my lewe gewees. Dit was regtig. Ons was elke aand uitverkoop, 1000 plus mense gewees wat die verhoogproduksie kom kyk het. Dit was regtig, regtig so lekker. En vir my, een van my grootste lekkerte van dit alles was, ek kon die verhoog met Sonja Herholdt deel, want sy is net 'n absolute legende. En tot en met vandag toe, 14 jaar later, kry ek elke dag op my verjaarsdag 'n boodskapie van Tannie Sonja af wat sê: Dis ons. "Geluk met jou verjaarsdag." Dan huil ek snot en trane. Ons gaan jou baie op die verhoog sien. Nog enige verhoogproduksies dalk wat wink, of kan ons maar die naam uitgooi en sê Lisa is Asseblief sê vir die mense ek is beskikbaar vir dit. Ek sal dit graag weer wil doen, ja. Baie geluk met jou nuwe liedjie en Dankie, ek weet hy's Pieter. op al die platforms en die dinge en ons sien uit daarna om net meer van jou te sien en te hoor. Baie dankie. Dit was 'n groot voorreg om hier te En kyk. stuur baie groete vir Rikus. Ek gaan vir hom sê hulle kyk by die huis. Sê vir hom, volgende kuiertjie is jy ook hier, my ou vriend. Ons sal seker maak dat Studio C 'n groot vuur het. Laat ons lekker kan sing en bring julle Van Damily. Dit was dit vanmôre. Dit was dit, Pieter, en ek kan daarom ook sê Tannie Sonja het vir my ook 'n boodskapie gestuur Saterdag. So ons is baie dankbaar en lief vir haar. Nou onthou, jy kan op Goeiemôre Good Morning adverteer, stuur net vir ons 'n e-pos na sales@creatorsway.co.za vir meer inligting. Dis al van ons kant af, maar ons sien julle môre weer. Geniet jou jeugdag.